Filippense oordenkingsreeks saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre se tema, 'n werk deur God begin. Ek lees vir jou Filippense hoofstuk 1 vers 6. Omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. 10 jaar het verloop sedert die dag wat Paulus vir die eerste keer vir Lydia en die res van die vroue teëgekom het, wat by die rivieroewer gebid het. En hier in 'n Romeinse tronk, terwyl hy dink aan wat die Here in en deur hulle gedoen het, is Paulus se hart gevul met vertroue aangaande die Filippense kerk. Vir ons vandag, kyk net rond en sien wat God doen. Dit sal jou verstand verbuister. Dit sal jou hart verwarm. Dit sal jou die Vader laat toejuig vir sy getrouheid en goedheid. Wat hy vir ons persoonlik en gesamentlik gedoen het, gaan my verstand te bowe. Maar hoe vinnig is ons om onsself en ander Christene pak te gee? Tog, as ons net ons oë sou oopmaak en sien wat die Here doen in die persoon wat reg langs ons sit, sou ons 'n wonderwerk sien. Van die feit dat God mense soos ons sou volwasse maak en ontwikkel, bou en gebruik, is niks minder as wonderbaarlik nie. Soos Paulus, dank ek God met elke herinnering aan julle. Hy doen 'n wonderlike werk in julle lewens. Hy neem julle deur diep waters en moeilike tye en julle kom sterker as ooit aan die ander kant uit. Hy het 'n groot en wonderbaarlike werk deur julle gedoen. En ek is oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi tot op die dag van Christus Jesus, wanneer hy terugkom om ons almal hemel toe te neem. Dankie Here, dat U besig is met my, dat U self die werk in my begin het en dat U dit sal klaarmaak. Ek loof en prys U in die naam van Jesus. Amen.